hou ek myself besig tydens grendelstaat? Is dit nie 'n fout nie, om te probeer besig bly terwyl die wêreld jou dwing om stil te staan? Die oordadigheid waarmee ek geleef het, het gesteel van die pracht van die eenvoud van die lewe. Stilte tyd in die môre, vars gemaakte etes en om vir 'n verandering my oën te gebruik, 'n koffie wat langer as 2 minute neem om te maak, die energie om te oefen, en die son wat oor Pretoria sak. 'N eenvoudige lewe vol hande en skottelgoed was, waarmee almal kan vereenselwig. Hoe hou ek myself besig tydens grendelstaat? Ek leef net die lewe, nie oordadig nie, nie so besig nie.